As jy kyk na hierdie reaksievergelyking, verbinding Q. Wat is verbinding Q? Die korrekte antwoord is D, ethanol. Kom ons bepaal eers wat P is. Ons begin met CH2CH2, dit is met ander woorde etheen. En die waterstofbromied gaan in hierdie addisiereaksie daartoe lei dat hierdie dubbelbinding gebreek word en dan gaan daar 'n haloalkaan vorm. Dit is met ander woorde bromoethaan. En ons noem dit nie 1 bromoethaan nie, want daar bestaan nie iets soos 2 bromoethaan nie. So wat ons hier het is 'n addisiereaksie. Ons noem dit hidrohalogenering. Vir die tweede reaksie begin ons met die bromoethaan wat 'n haloalkaan is. Hierdie haloalkaan gaan nou reageer met 'n verdunde sterk basis. Daardie verwys na verdunning, so dis opgelos in water, natriumhidroksied, lithiumhidroksied, kaliumhidroksied, sterk basisse. So wat gaan gebeur? Hierdie broomatoom gaan vervang word deur daardie hidroksied en dan vorm daar ethanol. Ons sien die kenmerkende hidroksielgroep en waar die broom was, is die hidroksielgroep nou en hierdie is die hoofproduk, naamlik ethanol. Nou wat gaan met die broom gebeur? Die broom gaan bind aan die natrium en as byproduk vorm daar dus natriumbromied. Dis 'n ioniese binding en dit lyk baie soos gewone tafelsout, met ander woorde natriumchloried.